Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Ons is in die eerste week na Jesus se opstanding en ons kyk na van sy ontmoetings met sy volgelinge disippels en wat kan ek en jy leer uit die tyd voor sy hemelvaart. Ons is hier in Johannes 20:17. Jesus is besig met Maria oor haar geloof en haar ongeloof ensovoort. Hy sê, Jesus sê toe vir haar, moenie aan my raak nie, want ek het nog nie na die Vader opgevaar nie. Ga na my broers en vertel vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God toe, wat ook julle God is. Iemand het eendag vir my gevra hierdie vraag, wat sal jy doen as daar nie 'n hemel en 'n hel is nie? Sal jy nie spyt wees oor al jou geloof en al jou vertroue en al jou dissiplines en al die goed nie? En ek moet sê, iets van hierdie versie is vir my nogal die antwoord. En dis die woorde van, weet jy, my lewe saam met God was 'n verhouding saam met God. Jesus sê hier, ek gaan na my Vader toe wat ook julle Vader is. Ek vaar op na sy woning toe wat ook julle woning is. Daar's iets van, weet jy, vir my hele lewe het ek 'n verhouding met God. Deur Jesus het ek ook 'n Vader en het ek 'n ewige tuiste en 'n woning. En ja, die absurde, kom ons sê ons sterf en daar is nie lewe na die dood nie. Dan was my lewe nou beter, net as gevolg van hierdie verhouding. Sy Vader is my Vader en ek het hierdie wete, ek het hierdie verhouding, ek het hierdie gesprek. En hier is die vraag, is Jesus vir jou verhouding? Is God die Vader vir jou verhouding? Kan jy met hom praat? Kan jy met hom gesels? Is daar lewe in die verhouding? Klaar. Of wat nou 'n hemel of 'n hel is of ietsie naas, dit maak nie saak nie, daar's nou lewe in hierdie verhouding. Hy is my Vader, hy is jou Vader, hy is Jesus se Vader. En ons almal gaan eendag by hierdie Vader staan. Kom ons bid dit nou saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se woorde van dis Jesus se Vader wat hom uit die dood het opgewek het, maar dis ook my Vader. En my Vader het ek nou meer 'n verhouding, maar Vader, ek weet ook u gaan my ook eendag opwek uit die dood het en ek gaan vir ewig by u wees. Dankie daarvoor. Mag ons uit godsdienst uitkom en net in hierdie verhoudinge beweeg. Dankie daarvoor. Dankie vir Jesus se voorbeeld van verhouding met die Vader. Dankie in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.